Boek 1 Anastasia, hoofdstuk 7 Anastasia se straal. Die meest ongewoonste mystieke verskynsel wat ek aanskou het gedurende my tyd in die woud was Anastasia se vermoë om nie net individue wat baie ver was te sien nie, maar ook wat aangaan in hulle lewens. Dalk het ander kluisenaars ook oor 'n soortgelyke vermoë beskik. Sy het dit gedoen met behulp van 'n onsigbare straal. Sy het bly sê dat hierdie straal iets is waaroor elkeen beskik, maar dat mense nie meer van dit kennis dra nie en dus ook nie weet hoe om dit te gebruik nie. Sy het gesê, nog steeds het die mens niks ontwerp wat nie alreeds in die natuur is nie. Die TV-tegnologie is maar 'n baie swak namaaksel van die moontlikhede waaroor die straal beskik. Omdat die straal onsigbaar is, kon ek nie daarin glo nie, ten spyte van haar herhaalde pogings om dit te demonstreer en verduidelik hoe dit werk, of probeer het om dit te bewys met 'n aanvaarbare verduideliking, en toe, eendag. Sê vir my, Vladimir, wat denk jy is dagdrome? Is baie mense in staat daartoe om te droom oor die toekoms? Dagdroom, ek denk menige mense is in staat om dit te doen. Dit is wanneer jy jou verbeel, jyself is iewers in die toekoms saam met wat jy begeer. Goed, so. Jy sal nie ontken dat mens die vermoë het om sy eie toekoms te visualiseer, om spesifieke situasies te visualiseer nie. Dit sal ek nie ontken nie. En wat van intuïsie? Intuïsie, dit is moontlik die gevoel wat iemand het wanneer, in stede om te analiseer wat kon gebeur of hoekom een of ander soort gevoel kry wat die regte ding is om te doen, het ek geantwoord. So, jy ontken nie dat daar in mens iets bestaan meer as net die gewone analitiese redenasies wat hom help om sy eie en andere se optrede te bepaal nie. Kom ons aanvaar dat dit waar is. Wonderlik, goed, roep Anastasia uit. Nou, die nagdroom, wat is dit? Die drome wat byna alle mense het wanneer hulle slaap. Die nagdroom, dis, ek weet regtig nie wat dit is nie. Wanneer jy slaap, 'n droom is net 'n droom. Goed, laat ons dit net 'n droom noem. Jy ontken nie dat dit bestaan nie. Jy en ander mense is bewus dat as iemand in 'n droomstadium is, wanneer sy liggaam buite bereik van 'n deel van sy bewustheid se beheer is, dat hulle mense en allerhande soorte dinge kan sien en gebeur. Wel, dis ek dink iets wat niemand sal ontken nie. Maar steeds, in 'n droom kan mense kommunikeer, selfs gesels, empatie hê? Ja, hulle kan, het ek weer eens geantwoord. Wat dink jy, kan 'n persoon dan sy drome beheer? Kan daar in drome beelde en gebeure opgeroep word, wat mens wil sien, byvoorbeeld net soos op gewone TV? Ek dink nie dit sal vir enige iemand uitwerk nie. Die droom op een of ander manier kom vanself. Jy is verkeerd, Vladimir. Mens kan alles beheer. Mens was geskape om alles te beheer. Die straal waarvan ek jou vertel het, bevat al die informatie, begrippe, intuïsies en emosionele gevoelens waaroor mens beskik. Gevolglik ook droomagtige visioene wat bewustelik beheer word deur mens se wil. Hoe kan 'n droom binne in 'n droom beheer word? Nie binne in 'n droom, waawyd wakker, asof vooraf geprogrammeerd en met absolute akkuraatheid. Jy ervaar dit net in 'n droom en dit is chaoties dan. Mens het byna al sy vermoëns verloor om te beheer, om natuurlike verskynsels te beheer as ook homself. So het mens besluit dat die nagdroom maar net 'n toevallige byproduk is van sy moe breins. In werklikheid kan byna almal op die aarde, wel, as jy wil, kan ek jou help om iets te sien op 'n afstand, sommer nou hier waar ons is. Gaan voort, sê ek. Lê op die gras en ontspan, laat gaan, sodat jou liggaam minder krag verbruik. Dit is belangrik dat jy gemaklik is. Niks wat jou pla nie, dink nou aan die persoon wat jy die beste ken. Jou vrou, byvoorbeeld. Roep in herinnering haar gewoontes, hoe sy loop, haar klere draag, waar jy dink sy nou kan wees, en dra dit dan oor in jou verbeelding. Ek het my vrou onthou, geweet dat sy nou dalk by ons plattelandse huis kan wees. Ek het probeer om my te verbeel dat ek die huis en sommige van die meubels en goed sien.
Ek het 'n groot aantal goed onthou en sommige in detail, maar ek het niks gesien nie. Ek vertel vir Anastasia dit en sy antwoord. Jy is nie in staat om heeltemal te ontspan en te laat gaan nie, net soos jy sou doen wanneer jy gaan slaap. Ek sal jou help, maak jou oë toe, strek jou arms in teenoorgestelde rigtings uit. Ek maak my oë toe, ek voel hoe haar vingers myne raak. Ek voel hoe ek wegdompel in 'n droom of in 'n semi-wakker fase. Daar staan my vrou in die kombuis van ons plattelandse huis. Bo oor haar gewone klere het sy 'n gebreide trui aan. Dit beteken dit is koel binne die huis, seker weer een of ander moeilikheid met die verhittingsstelsel. My vrou was besig om koffie te maak op die gasstoof. Daar was ook 'n klein pot met iets in vir die hond. My vrou se gesig was somber en ongelukkig, haar bewegings was traag. Skielik draai sy haar gesig, strompel na die venster, kyk uit na die reën en glimlag. Die koffie op die stoof is besig om oor te kook. Sy tel die pot met die oorkokende vloeistof van die stoof af op, maar frons nie of word nie ontsteld soos sy gewoonlik doen nie. Sy trek haar trui uit. Ek word wakker. Wel, het jy iets gesien? Vra Anastasia. Ek het inderdaad. Was dit nie net dalk 'n gewone droom nie? Hoe kan dit dan gewoon wees? Het jy nie beplan om in besonder jou vrou te sien nie? Ja, ek het. Ek het haar gesien. Waar is die bewys dat ek haar regtig daar in die kombuis gesien het op dieselfde tyd wat ek haar in my droom gesien het? Onthou hierdie dag en uur, Vladimir. As jy bewyse wil hê, wanneer jy tuis kom, vra haar. Was daar nie iets buitengewoons wat jy opgemerk het nie? Kan aan niks dink nie. Jy meen om te sê, jy het nie 'n glimlag op jou vrou se gesig gesien toe sy na die venster gegaan het nie. Sy het geglimlag en sy het nie ontsteld geraak toe die koffie mors nie. Dit het ek wel opgemerk. Sy het waarskynlik iets interessants by die venster gesien wat haar goed laat voel het. Al wat sy by die venster gesien het was reën, reën waarvan sy nooit hou nie. So, hoekom het sy geglimlag? Ek het ook jou vrou deur my straal dopgehou en haar warmer gemaak. So, jou straal het haar warmer gemaak, wat van myne, te koud? Jy het net uit nuuskierigheid gekyk, jy het geen gevoel daarin gesit nie. So, jou straal kan mense op 'n afstand opwarm? Ja, die straal kan dit doen. Wat anders kan dit nog doen? Dit kan sekere soorte inligting insamel of oordra. Dit kan 'n persoon se gemoed opwek en iemand se siekte gedeeltelik wegneem. Daar is baie ander dinge wat dit kan doen, afhangende van die beskikbare energie en die mate van emosie, die wil en begeerte. En kan jy in die toekoms sien? Natuurlik. Die verlede ook. Die toekoms en die verlede, dit is omtrent dieselfde ding. Dit is slegs die eksterne besonderhede wat anders is. Die wese daarvan bly altyd onveranderd. Hoe kan dit wees? Wat kan onveranderd bly? Wel, byvoorbeeld, 1000 jaar gelede het mense verskillende klere gedra. Hulle het verskillende gereedskap tot hul beskikking gehad, maar dit is geensins belangrik nie. 1000 jaar gelede, net soos vandag, het mense dieselfde gevoelens gehad. Gevoelens is nie onderhewig aan tyd nie. Vrees, vreugde, liefde, dink net, Jaroslav die wyse, Ivan die verskriklike en die Egiptiese faroes, was almal in staat om 'n vrou lief te hê met presies dieselfde gevoelens as jy of enige ander man vandag. Interessant. Ek is net nie seker wat dit beteken nie. Jy sê elke mens kan so 'n straal hê. Natuurlik kan almal. Selfs vandag het mense steeds gevoelens en intuïsies, die vermoë om van die toekoms te droom, vermoedens om spesifieke situasies te visualiseer, om drome te hê terwyl hulle slaap. Dit is net alles chaoties en onbeheerbaar. Miskien is 'n soort opleiding nodig. Kan spesifieke oefeninge ontwikkel word? Sekere oefeninge kan dalk help, maar jy weet, Vladimir, daar is een absolute voorwaarde waaraan voldoen moet word voordat die straal deur die wil beheer kan word. En watter voorwaarde is dit? Dit is absoluut noodsaaklik om 'n mens se gedagtes suiwer te hou, aangesien die sterkte van die straal afhang van die sterkte van suiwer gevoelens. Daar gaan jy alweer, net toe alles duidelik begin word.
Wat op aarde het suiwer gedagtes daarmee te doen of suiwer gevoelens? Dis gevoelens wat die straal versterk. Dis genoeg, Anastasia. Ek stel nie meer belang nie. Jy gaat seker nou nog meer voorwaardes bijvoeg. Ek het jou reeds vertel wat noodzakelijk is. Dit het jy beslis gedoen. Maar jy het te veel blerrie omstandighede. Kom ons praat oor iets anders, iets een bietjie eenvoudiger. Die hele dag lang doen Anastasia meditatie en visualiseer allerhande situaties uit ons verlede, hede en toekomstige lewe. Anastasia beskik oor 'n fenomenale geheue. Sy kan 'n menigte mense onthou wat sy in haar verbeelding of deur haar straal gesien het en wat hulle geestelik deurgemaak het. Sy is 'n wonderlike aktrise. Sy kan die manier waarop hulle loop en praat naboots en selfs dink wat hulle doen. Sy verstaan in haar denke die lewenservarings van baie mense in die verlede en hede. Sy gebruik sulke kennis om die toekoms te visualiseer en om ander te help. Dit doen sy op 'n groot afstand deur middel van haar onsigbare straal en die wat sy help deur suggestie of besluit of die wat sy genees het nie die geringste idee dat sy hulle help nie. Dit was eers later dat ek uitgevind het dat soortgelyke onsigbare strale slegs van verskillende sterktes uit elke individu voorkom. Die akademikus Anatoli Akimov het dit gefotografeer met spesiale toerusting en gepubliseer as sy Chudesa e Priklyuchenia, wonders en avonture. Ongelukkig kan ons nie hierdie strale gebruik soos sy nie. In wetenskaplike literatuur is daar 'n verskynsel soortgelyk aan hierdie straal, bekend as 'n torsion field. In Afrikaans sal ons dit dalk wringingsgebied of spiraalvormige beweging kan noem. Anastasia se wêreldbeskouing is ongewoon en interessant. Wat is God, Anastasia? Bestaan hy? Indien wel, waarom het niemand hom gesien nie? God is die interplanetaire verstand of intelligentie. Hy is nie net in 'n enkele massa te vinde nie. Die helfte van hom is in die nie-materiële gedeelte van die heelal. Dit is die som totaal van alle soorte energieë. Die andere helfte van hom is versprei oor die aarde in elke individu, in elke mens. Die donker magte streef daarna om hierdie deeltjies te blok binne in alle mense. Wat dink jy wag op ons beskawing? In die langtermyn sal 'n besef van die nutteloosheid van die technokratiese ontwikkelingspad en 'n neiging terug na ons onbesmette oorsprong plaasvind. Bedoel jy dat al ons geleerdes onvolwasse wesens is wat ons in 'n doodloopstraat lei? Ek bedoel dat hulle die proses versnel en jou sodoende vinniger laat besef dat jy op die verkeerde pad is. So dan, al die masjiene en huise wat ons bou is sinneloos? Ja. Word jy nie verveeld om alleen hier te woon nie, Anastasia? Alleen, sonder televisie of telefoon. Hierdie primitiewe dinge wat jy noem, het die mens reg van die begin af besit, net in 'n meer volmaakte vorm. Ek het hulle. Beide televisie en telefoon? Wat is televisie, Vladimir? 'N toestel waardeur sekere inligting aan 'n byna wegkwynende menslike verbeelding opgedis word en tonele en stories word opgevoer. Ek kan deur my eie verbeelding die intrige van enige verhaal uiteensit en die mees onwaarskynlike situasies uitwerk. Selfs self daaraan deelneem, net soos om 'n invloed op die uitkoms te hê. O gods, ek veronderstel ek het myself nie te duidelik gemaak nie, nee? En die telefoon? Elke mens kan met enige ander individu praat sonder die hulp van 'n telefoon. Al wat nodig is, is die wil en begeerte van beide partye en 'n goed ontwikkelde verbeelding. Einde van die hoofstuk.